Vraag nommer 16. Goeie vriend van my daar in die Kaap in Suid-Afrika vra: hoekom is dit so moeilik om te vergewe? En hoe herstel 'n mens gebroke verhoudings? Jesus gee die antwoord in Matteus 5 vers 6 as hy sê: Geseënd is die vredemakers, hulle sal kinders van God genoem word. Let op, dis vredemakers, in Engels peacemakers en nie peacekeepers nie. Kom ek vertel julle hierdie storie. So 'n week of wat terug sit ek en my vrou daar in ons sitkamer en kuier. So lekker koel luggie wat by die skuifdeur inwaai en daar's sommer lekker atmosfeer. Ons gesels lekker. En terwyl ons so kuier, vertel ek vir haar van iets wat gebeur het wat my baie teleurgestel het. En op een of ander manier wys ek haar toe daarop dat sy deel in die oorsaak waarom hierdie teleurstelling plaasgevind het. En toe ek dit sê, toe besef ek, sjoe, maar dit is mos nie reg nie. Ek kan sommer sien hoe dat my woorde seer maak. En ja, heeltemal te trots om dadelik iets daaraan te doen. Eers die volgende dag terwyl ek golf speel, besef ek, hoorie, maar dit was nog heeltemal verkeerd gewees. Die aand toe sy by die huis kom van die werk af, het ek haar so aan haar hande gevat, haar in die oë gekyk en vir haar gesê: my liefie, Anet, dit wat ek gisteraand gedoen het was verkeerd. Ek is jammer. Sal jy my asseblief vergewe? Dis amazing om te sien hoe wanneer ons mens met soveel opregtheid en dit regtig bedoel, dit vir 'n ander persoon, in die geval vir Anet, maklik was om te sê, dis reg, ek vergewe jou. Ek vra toe ook vir haar, as ek dit weer doen, gee ek jou die toestemming om my verantwoordelik te hou en te sê, maar hoor hierso, jy doen weer dieselfde ding. En ek het ook toe vir haar gevra, is daar enigiets anderste wat ek nodig het om te vra, om vir vergifnis te vra? Jy sien, jou vraag is, hoe herstel ons gebroke verhoudinge? Ek dink dit begin by ons eie harte, wanneer ons bereid is om met nederigheid, met liefde en met die gewilligheid om te vergewe en met 100% waarheid te gaan, dan sal verhoudings sommer vinnig herstel word. Vergifnis is 'n kragtige instrument wat die Here vir ons gegee het om verhoudings te herstel. Jy vra ook, hoekom is dit so moeilik om te vergewe? Weet jy wat, as ek na my eie lewe kyk, dan dink ek dis my eie trots, ons eie hoogmoed en ons eie hardkoppigheid wat dit moeilik maak om te vergewe. Kom ons bid saam. Vader, help ons om ons eie trots, ons eie hoogmoed en ons hardkoppigheid in ons sakke te steek en die minste te wees. Ek kies nederigheid. Ek bid vir elkeen wat na hierdie kort vraag en antwoord sessie kyk, dat elkeen van ons sal help, dat U ons elkeen sal help om nederig te wees en gewillig sal wees om vir ander mense te vergewe. Dankie Here Jesus vir U voorbeeld wat U gestel het, dat U so gou en maklik ons vergewe. Help ons om dieselfde te doen. Ek bid dit in U naam. Amen.